Die grootheid, Here, die krag, die glans, die roem en die majesteit behoort aan U. Ja, alles in die hemel en op aarde. Aan U, Here, behoort die heerskappy. U is bo almal verhewe. Van U kom rykdom en eer. U heers oor alles. Mag en krag word deur U geskenk. En dit berus by U om enigiemand groot en sterk te maak. En nou loof ons U, ons God. Ons prys U glansryke naam. Amen. Geliefdes, groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons het die voorreg om vanoggend vir klein Mia die doop te bring. Ek vra dat Janie en Marinies hier by my kom staan en die familie kan maar saamkom. Waar is Mia? Kom sy. Oupa en ouma en wie ook al kan maar kom saam staan hierso. Ons het al 'n geruime tyd terug by mekaar gekom, want Janie werk buite die landsgrense en dit is lekker om jou ook vanoggend weer hier te kan hê vir julle as 'n familiekring. Ons het deurgepraat lank terug, weet ons dat die Here God het alreeds met Abraham 'n ooreenkoms van genade kon sluit. Ons noem dit soos 'n testament, ons noem dit 'n verbond, waar ek hom sê, ek wil julle God wees, en ek wil graag hê dat julle my volk sal wees, en hy het die teken van die besnydenis gegee om hierdie ooreenkoms van genade geldig te maak. In die Nuwe Testament het die Here die doop kom gee om te sê, met hierdie teken kom merk ek my mense, om daardeur weer eens te bevestig, ek is 'n Vader wat lief is, en omgee en sorg. Dat Jesus Christus is die een wat die verlosser is, en ook die vriend van klein mense soos Mia en ons elkeen wil wees. En na Pinkster is die Gees uitgestort, wat die Here gesê het, ek stuur my Gees om in julle te wees en by julle te wees, en so 'n verhouding met my te kan leef. Geliefdes, die doop is 'n verhoudingssakrament. Dis 'n sakrament wat vir ons kom sê, God wil graag in verhouding tree met elkeen van ons, en in besonder vanoggend ook met klein Mia. Sy verstaan nog niks nie, maar dit is juist hier waar die genade inkom, dat God kom sê, ek kom merk haar as my eiendom, sy behoort aan my. Die geliefdes, hier vanoggend, soos julle al soveel keer gehoor het, is 'n goddelike toneel wat afspeel. By die doopvond en in die eerdiens gaan dit primêr oor God. Die een wat die Vader is, wat lief is, die een wat verlos het, Jesus Christus, en die Gees wat by ons is, die een wat in verhouding met ons as mense wil lewe. En dan is klein Mia hierso, sy is die verbondskind vanoggend, op grond van die feit dat sy hier is, het ons hierdie doopgeleentheid, en mag sy, ook later in haar lewe, so vroeg as 4 jaar oud, kan sê, ek is lief vir hierdie Here wat my kom merk het, met 'n spesiale watermerk, gesê, ek behoort aan hom, en wil graag in verhouding met my tree, dat sy kan sê, ek wil ook in verhouding met hierdie Here lewe. En dan, Janie en Marinies, julle is die ouers, julle is die verbondsouers, julle is die twee wat kom instaan en die ooreenkoms nou namens haar kom aangaan met God, te sê, ja, ons ken die Here en ons wil graag ons kind voorleef, ons kinders voorleef, sodat hulle ook die Here voluit kan leer ken en vir hom kan dien. En geliefdes, ons is die verbondsfamilie, waarvan hulle deel raak, en klein Mia besonder deel raak, wat saam met hulle die pad moet stap. Ons is nie los van mekaar, ons is ingebind in verhouding met mekaar, omdat ons elkeen in verhouding met die Here lewe. Gaan julle 3 vrae voorhou waarop julle dan moet antwoord. Ten eerste, glo julle, bely julle dat ons en ons kinders in sonde ontvang en gebore is as gevolg van die erfsonde, waaraan Jesus Christus, op grond van sy kruisdood en sy oorwinning oor die dood, gedoop behoort te word. Ten tweede, bely julle dat die Bybel, Ou Nuwe Testament, soos dit saamgevat word in die leerboeke van die kerk, en soos dit hier by ons ook geleer en verkondig word, dat dit die ware en die volkome leer van verlossing is. En ten derde, bely julle, Janie, jy as pa, en Marinies, jy as ma, ons ken die Here. En omdat ons die Here ken, gaan ons kinders groot maak vir die Here, en gaan ons ook die geloofsgemeenskap waar ons inskakel, tans Heidekoppie, gaan ons vra, wees
verbondsvernoot is saam met ons, om hierdie kinders van ons groot te maak, dat hulle die Here kan leer ken. Jan en Marlies, wat is hierop julle antwoord? Goed, wonderlik. Julle kan nader staan. En geliefdes, ons gaan net nou ook uit Jeremia uit saam lees, en ek gaan vir julle sê waar hierdie teksgedeelte vandaan kom. Maar ek wil sommer net vir klein Mia 'n teksgedeelte gee vanoggend, wat uit Jeremia 1 vers 5 staan daar. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy. Is dit nie kosbaar nie? Voordat sy nog enigstens 'n gedagte was, het die Here haar geken en by die naam genoem en homself aan haar verbind. Ons gaan voort om vir tyd meer te doen, wat jy net so bietjie kan. Skyn so. Mia Kutsie, die bonfis is optel, as ek mooi kan sien. Mia Kutsie, ek doop jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Amen, kom ons bid saam. Here God, hierdie waterdruppels wat vir klein Mia som net so laat wakker skrik het, laat skrik het, is 'n teken van u liefde, is 'n teken van u genade, is 'n teken dat u haar spesiaal gemerk het en aan u kom bind het. U is 'n verhoudingsgod en u wil graag met haar saam lewe. En ons het in hierdie vers gehoor in Jeremia 1 vers 5, u het haar klaar geken en klaar by die naam geken, nog voordat sy in die moederskoot was. En u daar gewy aan u. Mag sy ook u leer ken en voluit vir u lewe. Mag hierdie gesin en hierdie familiekring naby u bly lewe, op die fondament Jesus Christus gebou wees. 'n huis wat gebou is op die rots en stewig en vas bly staan. Wil u vir hulle ryklik seën met u liefde en genade en u nabyheid elke oomblik van elke dag. Dit bid ons in u naam, Vader, Seun en Gees. Amen. Kom ons kyk, jy vir hierdie oom gaan skree. Miaatjie, jy het 'n papa in die hemel wat vir jou baie, baie lief is. Ja, en al die beloftes in die Bybel is spesiaal vir jou. En liewe gemeente, ontvang van klein Mia, as ons nuwe dooplidmaat vanoggend. Dan kan julle daai kers gaan aansteek, as Mia se persoonlike kers aansteek by die Christuskers, om te sê, dis waar sy haar lewe en haar lig by die Here kry. Geliefdes, kom ons staan, dan sing ons hierdie kosbare lied, Jesus roep die kinders. Geliefdes, verlede Sondagoggend, Saterdagnag, Sondagoggend, het die Here vir my 'n droom gegee, of 'n visioen net weggeneem. So 'n paar weke terug,
het ons nog 'n beplanning gehad van waar die fokus vir hierdie Sondag moet wees. Skalk het nou verlede Sondag oor Barnabas en hy gepreek, maar dit sou die tema vir vandag gewees het. Maar toe die finansiële state terugkom van die auditeure af, het die leierskap gesê, ons moet vanoggend praat oor rentmeesterskap, ons moet praat oor die finansies. En in verlede Sondagoggend, vroegoggendure, praat die Here met my, en dit gaan als oor rentmeesterskap. Die inhoud van daardie droom, daai visioen, gaan als oor wat hierdie oggend moet gebeur. Ek wil sê die Here het nog nooit met my so gepraat, maar dit was een van daardie oomblikke, wat ek geweet, nou is God met my besig. Toe ek vroegoggend wakker skrik, het ek dadelik so deur kamp gegaan, ek het nog neerskrywe, wat die Here vir my gesê het, wat vanoggend moet gebeur. En geliefdes, een ding wat ons moet verstaan vanoggend is dat rentmeesterskap gaan oor veel meer as rand en sent. Het gaan veel meer as hierdie paar note wat ek in my hand kan vat en in 'n kollektesakkie kan sit. Rentmeesterskap gaan oor 'n lewe 100% uitverkoop aan die Here. 'n Lewe wat 100% aan die Here behoort. En geliefdes, en so die Here met my gepraat en vir my hierdie gedagtes kom gee. En daarmee saam het die Here 3 skrifgedeeltes gegee. En nou sal jy verstaan, as mens eerstens hoor van rentmeesterskap en jy dink net geld, dan dink jy, Here gee vir my 'n teks wat ergens oor geld gaan, en daar's baie van hulle, veral in die Nuwe Testament. Maar dis nie wat die Here gedoen het nie. Die Here het my 3 ander teksgedeeltes gegee, en ons gaan dit saam lees vanoggend. En jy sal hoor dat dit interessant is, wat die Here vanoggend vir ons in besonder wil kom sê. Kom ons begin by Jesaja. Jesaja 6 is Jesaja se roepingsgedeelte. Ons gaan ook Jeremia 1 lees, Jeremia se roeping, en by 1 Samuel 3. So kom ons lees saam, Jesaja 6. Dit was ook in 2014 die fokustekstgedeelte vir ons as gemeente waar ons die hele jaar gereis het, maar die Here het dit teruggebring. Jesaja 6 vanaf vers 1. In die jaar van koning Osia se dood het ek die Here gesien. Hy het op 'n baie hoë troon gesit en die onderste van sy kleed het die tempel gevul. By hom was daar serafs om hom te dien. Elkeen het 6 vlerke gehad. Met 2 het hy sy gesig bedek, met 2 sy voete en met 2 het hy gevlieg. Die serafs het mekaar telkens toegeroep, heilig, heilig, heilig is die Here die Almagtige. Die hele aarde is vol van sy magtige teenwoordigheid. Hulle het so hard geroep dat die deure in die kusyn gerammel het en die tempel vol rook geword het. Toe het ek uitgeroep, dit is klaar met my, ek is verlore, elke woord oor my lippe is onrein, en ek woon onder 'n volk van wie elke woord onrein is. En nou het ek die koning gesien, die Here, die Almagtige. Een van die serafs het toe 'n gloeiende kool met 'n tang van die altaar afgevat en na my toe gevlieg. Hy het my mond aangeraak met die kool en gesê, nou dat die gloeiende kool jou lippe aangeraak het, is jou oortredinge vergewe, jou sonde versoen. Toe het ek die Here oorvra, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? Ek het geantwoord, hier is ek, stuur my. Geliefdes, en dan kan jy saam met my blaai na Jeremia 1, bladsy 787 in my Bybel, en bietjie verder aan. Dis die volgende boek na Jesaja. Jeremia 1 lees ons vanaf die 4de vers. Hier hoor ons waar Jeremia geroep word as profeet. Die woord van die Here het tot my gekom. Hierdie kosbare teks wat ek vir Mia kon gee. Voordat jou in die moeder skoot gevorm het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as profeet vir die nasies aangestel. Hoor gou die verskonings. Ag Here my God, het ek geantwoord, ek kan nie goed praat nie. Ek is nog te jonk. Toe sê die Here vir my, jy moet nie sê ek is te jonk nie. Jy moet gaan na wie toe ek jou ook al stuur. En alles wat ek jou beveel om te sê, moet jy sê. Moenie vir hulle bang wees nie.
want ek is by jou, ek sal jou red. Dit is wat die Here gesê het. Hy het sy hand uitgesteek, my mond aangeraak en vir my gesê, ek het nou my woorde in jou mond gelê. Kyk, ek stel jou vandag aan oor nasies en oor koninkryke om af te breek en uit te roei, om te vernietig en plat te slaan, te bou en te vestig. Die woord van die Here het tot my gekom. Wat sien jy, Jeremia? Ek het gesê, ek sien 'n amandeltak. Die Here het geantwoord, jy is reg, of jy het reg gesien. Ek staan gereed om te doen wat ek gesê het. Daar's nog 'n tweede deel van hierdie beeld wat die Here vir hom gegee het, maar ons wil staan net by hierdie paar verse. En dan, geliefdes, kan ons terugblaai na 1 Samuel, dis bladsy 290, 1 Samuel 3, bladsy 290 in my Bybel. Ek gaan daar van die eerste vers saam lees. 1 Samuel 3 van vers 1. Die seun Samuel het die Here gedien onder toesig van Eli. Onthou hier hoor ons, Samuel het die Here gedien. Die woord van die Here is in daardie tyd min gehoor. Daar was nie dikwels openbarings nie. Eli se oë het al swak geword, hy kon nie meer goed sien nie. Vroeg een môre het Eli nog op sy slaapplek gelê en die lamp van God het nog helder gebrand. Samuel het ook nog gelê in die tempel van die Here waar die ark van God was. En toe roep die Here na Samuel. Samuel het geantwoord, ek kom. Hy het na Eli toe gehardloop en gesê, hier is ek, want U het my geroep. Maar Eli sê, ek het nie geroep nie, gaan leer maar weer. En Samuel het gaan lê. Die Here het weer na Samuel geroep, en hy het opgestaan, na Eli toe gegaan en gesê, hier is ek, want U het my geroep. Toe sê Eli, my seun, ek het nie geroep nie, gaan lê maar weer. Maar Samuel het nog nie die Here geken nie, want die woord van die Here was nog nie voorheen aan hom geopenbaar nie. Die Here het Samuel toe 'n derde keer geroep, en hy het opgestaan en na Eli toe gegaan en gesê, hier is ek, want U het my geroep. Toe besef Eli dat die Here die seun geroep het. En Eli sê vir Samuel, gaan lê, en as iemand jou weer roep, sê jy, praat Here, die dienaar luister. Samuel het gegaan en op sy slaapplek gaan lê. Die Here het gekom en gaan staan en soos die vorige keer geroep, Samuel, Samuel. En Samuel sê, praat Here, die dienaar luister. Geliefdes, dit is die woord van die Here vandag, wat hy verlede Sondagoggend vroeg vir my gegee het, en wat hy vandag vir ons gee. Ons praat vanoggend 100% ja vir die Here, of ons noem dit ook in ander terme, rentmeesterskap. Nou, gewoonlik, as ons praat oor rentmeesterskap, dan sal baie mense sê, hier kom dit alweer. Vandag is dit die praatjie, die preek oor geld, dankoffers. En ons het ons nou gehoor, die voorsitter van die bestuursraad het vir ons die finansiële verslag gegee, en Lorraine het pragtig boekhou daarvan, en die amateur het gesê, alles is reg, maar so lyk dit, en as daar nie geld gaan wees nie, gaan ons nie ons werksaamhede kan doen nie, ons moet al klaar 'n bietjie sny, sodat die begroting net kan klop. Geliefdes, dit is toe nie so nie. As die Bybel oor rentmeesterskap praat, is geld slegs 'n deeltjie van die geheel. Rentmeesterskap, en ek gaan dit nou vir julle op die skerm ook laat verskyn, is daar 4 dinge wat uitstaan as ons praat oor rentmeesterskap. Dit kan al 4 met 'n G genoem word. Gaan oor geleenthede. Ons kan dit ook anders sê as tyd. Dit gaan oor gawes of my talente. Dit gaan oor die versorging van die grond, die aarde, dit wat die Here aan jou gegee het, besittings. En 4dens gaan dit oor geld. Dit wat ek het, dit wat ek van die Here gekry het. Maar as jy mooi geluister het, en dit is hier waar die Here my, hoe het ons vroeger toe ons jonk was gepraat van die Here my heeltemal gebaffel het. Hy het my heeltemal omgetik verlede Sondagoggend. Toe hy gesê het,
begin by die verhouding met die Here. So as ons oor rentmeesterskap praat, geliefdes, dan is dit, eerstens dit. Dit gaan oor verhouding met God. Waar jy lewe saam met die Here. Jy het gehoor hierso by Jesaja, Jeremia en by Samuel, al drie hierdie. Ja, hulle is geroep deur die Here om profete te wees. Maar God het 'n afspraak met hulle gehad. God het hulle gaan ontmoet net waar hulle is. En God het gesê, ek wil graag in verhouding met jou leef. Nou as jy sê, ja, ek ken vir Jeremia en Jesaja en vir Samuel, ek sien dit daar, hulle is profete gewees. Hulle het 'n besondere roeping gehad. Dis wat die Here van hulle gevra het. Hulle moet gaan na die volk toe, hulle moet gaan goed sê. Samuel moes vir Eli gaan sê, hey, jy was ongehoorsaam gewees, jy het nie jou kinders lekker getuigtig nie. En die Here gaan die volk straf. Jeremia Jesaja het nadat hy gesê, Here, hier is ek, het die Here hom gestuur om wat? Nie 'n magboodskap vir Israel te gee nie, maar 'n dringende boodskap. Sê, jou oë is geslote, julle ore is toe, julle harte is verduister. Die Here gaan vir julle straf. Jeremia sê, ja, Here, ek is te jonk. En sê, moenie worry nie. Maak jou geestesoë oop, sodat jy kan sien. Wat sien jy? Ek sien 'n amandeltak, en later sien hy nog. En wat sê dit daar? Die Here gaan iets niets doen. Het sal op die punt om te gebeur, maar nie soos ons fokusteks vir die jaar het in Jesaja 43 vers 18 en 19 nie. En daardie oomblikke was dit gewees, wat die Here gaan doen is, het sal op die punt om te gebeur, waar sy volk gaan straf, dat hulle nie in verhouding met hom leef. Oor die ander volke gaan uitroei, omdat hulle ongehoorsaam is, en hom nie wil erken as Here nie. Die Here het na hierdie drie manne toe gekom. Wat maak hy met Jesaja en Jeremia? Hy kom en hy kom raak hulle lippe aan, sodat hulle lippe anders kan praat, as wat hulle op daai oomblik kon praat. Wat maak die Here met Jeremia? Hy maak sy oë oop, sodat hy nie kan sien. Nie dit wat net voorhande is nie, maar kan sien wat God besig is om te doen. Wat maak die Here met Samuel? Samuel tog is Eli wat hom aan mekaar roep. God kom maak die ore van hom oop, sodat hy God se stem kan hoor. Wat wil die Here in my lewe doen? Het jy al gedink daaroor? As die Here ook jou geestesoë, jou ore oopmaak en jou hart kom nuut maak, jou lippe kom aanraak, dat jy net soos hierdie profete kan wees. Die Here het nie ophou praat met ons, die geliefdes. Staan daar in Samuel se tyd, het was die openbarings min gewees. Maar die woord van die Here gaan Sondag vir Sondag uit, en jy die Bybel, jy kan lees, kan hoor wat die Here vir ons sê. Praat die Here nog met jou? Natuurlik praat die Here met jou. As jy oop om te sien en te hoor en te verstaan wat hy vir jou gee, sy Gees sal jou daarin bystaan. Want na Pinkster, geliefdes, die Heilige Gees is uitgestort vir jou gegee. Jy het hom ontvang. En hy rus ons toe, sodat ons in diens van die Here kan staan. En dit is hier waar die uitdaging kom. Piet het gepraat van die getalle wysheid. Ons erediens bywoning is af. Kyk maar die gate vanoggend, dis einde van die kwartaal. Bo was gewoonlik ook nog redelik vol. Rus die mense al 'n bietjie moeg geraak. Nee, dit lyk of dit koud gaan wees, ons lê maar 'n bietjie in. Nou praat ek weer met die verkeerde mense, maar julle is vanoggend hier. Die belangrike is, elkeen net sy klein ietsie doen. Binne die liggaam van Christus, dan werk die liggaam aktief, en is daar geen probleme nie. Gaan nou daarby kom. Kom ek praat oor die 4 sake, wat ek net genoem, die 4 G's. Sê daar, geleenthede. Rentmeesterskap, stewardship, gaan oor geleenthede, tyd. Die vraag wat ons elkeen moet afvra, en nou kan jy sê, ja, Anton, jy praat maklik. Jy is geroep deur die Here, jy word self betaal om hier te wees. Maar die vraag wat ons elkeen moet afvra is, hoeveel tyd het ek beskikbaar om in die koninkryk van God te werk? Ja, ek het een lewe wat ek uitleef, maar kom ek sê in terme van dienswerk by die gemeente. Ons gaan net nou 'n paar voorbeelde gaan ek daarby uitkom. Vra die vraag af, hoeveel tyd het jy beskikbaar? As die Here geleenthede gee, hoeveel tyd kan jy investeer? Met jou gawes gaan jy kan bedien. Ek het 'n kwartier, ek het 'n halfuur, ek het 2 ure, ek het al baie meer ure beskikbaar. So dis die eerste ding wat ons moet gaan bepaal is, as dit gaan oor rentmeesterskap, ek het een lewe voor die Here, ek het sy stem gehoor, ek sien hom nie,
en my hart omkeer, vra die vraag is, hoeveel tyd is daar wat ek nie vir mense gaan werk, vir die kerk ook gaan doen nie, maar gaan lewe voluit vir Here daar waar hy vir my wil gebruik. Die tweede gaan oor gawes, gifts of the Spirit. Elkeen van ons het 'n gawe gekry of gawes, ek het al 'n klomp keer daaroor gepraat. In die derde kwartaal is daar nog die netwerkers, die ontdek jou gawes, wat jy kan gaan leer, wat is die gawes wat die Here vir jou persoonlik gegee het. 1 Korintiërs 7:7 sê dit, elkeen van ons het ten minste een gawe gekry. In 1 Korintiërs 12, as Paulus praat oor al daai gawes wat gegee is, sê hy daar, ek dink in vers 7 en in vers 11, om onderstreep by dit, dat ons elkeen het iets gekry. So as jy sê, ek is 'n kind van die Here, ek het die Gees van God wat in my woon, dan het jy 'n gawe of gawes. Die vraag is, het jy dit ontdek? En hoe gebruik jy dit in die koninkryk? Hoe kan jy doen wat net jy kan doen? Omdat die Here jou toegerus het en voorberei vir daardie stukkie dienswerk. Die Here vra nie dat jy alles moet doen nie. Die Here vra nie dat jy dit sal doen wat hy vir jou gegee het om te doen. Die derde. Te vinnig. Kan hy maar daar gebly het. Grond. Die aarde. Geliefdes, die Here het vir ons hierdie een aarde gegee. Hier leef ons. In sy groot ganse skepping. Die vraag is, wat het gebeur nadat die Here die opdrag gegee het vir die eerste mensepaar, vir hulle gesê het, julle moet sorg vir die aarde. Julle moet mooi kyk. Ek dink geliefdes, die aarde tree, soos Romeine 8 van praat. Die hele skepping is in rou. Hierdie aarde word opgemors deur die mens, die kroon van God se skepping. Die vraag is, wat maak ons met al die hulpbronne wat die Here gee? Hoe is ons besig om dit te versorg en uit te bou? Of ons besig om dit op te mors? Ons dank die Here vir die reën wat geval het. Ons het net nou daarvoor gebid ook. En ons dank die Here ook vir dit wat nog gaan kom vooruit, want hy gaan dit gee. Die vraag is, het ons nou, omdat die reën begin val het, maar weer die kraan meer begin oopdraai, of is jou stelsel nog steeds in plek om met die skaars kommoditeit wat die Here vir ons gegee het, mooi te versorg. En daar waar jy leef en beweeg, daai stukkie aarde wat die Here aan jou toegesê het, om dit mooi op te pas en nie op te mors nie. Ons te verantwoordelikheid. So die Here sorg vir sy skepping. Die vraag is, wat doen jy en ek om te sorg vir ons skepping? En dan die vierde enetjie. En hier, geliefdes, kom ons nou eers by geld en besittings uit. Dis 'n klein deeltjie van die groter geheel. Die een ding wat ons het, is om te kyk na opsomming van ons vorige boekjaar, die finansiële state, en om 'n bietjie te analiseer en daarna te kyk. En ons is dankbaar dat die Here ons mooi voor gesorg het. Ja, ons het 'n bietjie afgeknyp en 'n bietjie minder uitgawes gehad, sodat ons nie in die rooi eindig nie. Mooi finansiële bestuur. Maar om die bedieningswerk te doen waartoe die Here ons geroep het, Pieter daarna verwys, is ons hoor, stem die hele gemeente saam, is ons op die regte koers, luister saam, hoor, praat met ons, bring die inligting terug. Maar om hierdie dienswerk te doen waartoe die Here ons nou geroep het, en wat hy nou vir ons gegee het om te doen, daarvoor is ons afhanklik vir elke dankoffer en elke bydrae. En julle sal weet, geliefdes, ons het nie 'n wijkstelsel, so daar is baie lidmate wat op ons boeke is, maar ons min wat ingeskakel is. So waar kry ons die dankoffers? Dis soos dat julle kom en julle maak julle beursies oop, julle gaan hoor by die Here, julle bring julle offers. Of daar's 'n EFT wat gedoen word, of 'n debietorder wat afgaan. Maar 'n groot geheel, in die groter geheel, is daar 'n klomp mense wat nie betrokke is nie. So wat vra dit? Dat elke aanhoor sy verantwoordelikheid ook sal opneem as 'n rentmeester om te sorg dat die werk van die Here gedoen kan word. Op die aankondiging, geliefdes, is daar 'n blokkie wat Jackie ingesit het. En dit is ook my teksgedeelte rondom rentmeesterskap as dit gaan oor geld. In 2 Korintiërs 9 vers 6 tot 8 staan daar: dink daaraan, wie karig saai sal karig oes, en wie volop saai sal volop oes. Elkeen moet gee soos hy hom in sy hart voorgenem het, nie met teensin of uit dwang nie, want God het die blymoedige gewer lief. En God is by magte om aan julle alles in oorvloed te skenk,
sodat julle in alle opsigte altyd van alles genoeg kan hê en volop kan bydra vir elke goeie werk. Wat is die kern hiervan? Die kern hiervan is, wat het jy in jou hart voorgeneem om by te dra vir die dienswerk wat gedoen moet word in en uit die gemeente? Hoe lyk jou praat met die Here en 'n vrede kry daaroor, oor die offer wat jy moet bring? As jy jou salaris, jou begroting uitwerk, wat sit jy neer? Ek het een keer dit gewaag in 'n vorige konteks waar ek predikant was. Toe was nog 'n wijkstelsel om net so 'n bietjie te kyk hoe lyk die boekie van daardie wijk. En ek het gesê, nooit weer nie. Is dit 'n afskeepoffer wat jy gee? Of is dit 'n offer van dank wat jy gee? Op hierdie punt, die Here het hom geweet, ergens moet ons vandag daaroor praat, want in die week kom daar 'n e-pos wat ek ontvang, professor Stefan Joubert, wat 'n stukkie geskryf het, juis oor rentmeesterskap, en hy skryf dit, ek gaan dit vir julle lees, en dit pas hierby aan. Hy sê, die stukkie is so, ek het te min, ek sukkel om my eie kop bo water te hou, maand na maand styg kospryse, en die petrolprys skiet alweer die dag in, of deur die dag, en ek het gisteraand weer net 'n artikel gelees, hier kom nog een, geliefdes, as ons boer R6 'n liter. Boonop, vra almal die is daar ekstra pond vleis van my, werk, skool, maak saak waar nie, die kerk ook. Die Here sal sekerlik verstaan dat ek niks ekstra het om weg te gee nie, en dan sê Stefan Joubert 'n belangrike ding. Jy hoef niks vir die Here weg te gee nie. Jou geld en jou grond en jou besittings is joune om daarmee te maak wat jy wil. God wil dit nie hê nie. En nou as mens daar stop, dan dink jy, okay, het Stefan Joubert wat een van ons topteoloos iewers die punt gemis. Dan sê hy nee. Kom ek vat julle na die Nuwe Testament toe. Na die verhaal van Ananias en Safira, 'n man en vrou, wat gedink het, okay, ons gaan die goeie ding doen, soos die eerste gemeentes, het hulle begin om grond te verkoop en die geld by te dra vir die werksaamhede van die kerk. En hulle doen dit ook. Maar hulle konkel 'n bietjie onderling en sê, goed, sê maar ons het verkoop vir, vandag se terme, ons billikprys, ons verkoop vir 1 miljoen, maar ons gee 900.000. En dan sê ons, hierdie grond is net vir 900.000 verkoop. En toe Ananias voor Petrus verskyn, toe sê hy lieg nie vir mense nie, jy lieg vir die Here. En toe Safira kom, hy het dood neergeslaan, dit is die gory deel daarvan. Okay. Toe Safira kom, toe vra hulle Petrus vir haar, en wat het jy gemaak? Ja nee, ons het vir 900 verkoop. Hy sê, jy lieg saam met jou man, jy het ooreengekom, en sy is net daar ook dood neergeslaan. Ek hoop nie dit gewaar wees van jou in my lewe nie, geliefdes. Maar kry jy die punt? As jy iets voorneem in jou hart en jy gee dit, dit is wat jy dan vir die Here moet gee. Moenie die Here probeer omkoop nie, en moet asseblief nie vir hom probeer lieg nie. Ons kan hom nooit bedrieg nie. Hy kyk altyd na ons harte, hy kyk nie na jou beursie nie, hy kyk nie na jou salarisstaat nie, hy kyk na jou hart. Is dit 'n hart wat uitverkoop is aan die Here? Is dit 'n hart wat 100% aan die Here behoort, en vanuit daardie lewe is hy dankbaar en dra by tot die dienswerk? En dan gaan Stefan Joubert aan, as ons nie met blydskap gee nie, soos wat daar Paulus in 2 Korintiërs 9 geskryf nie, dan laat al daardie dinge en geld wat ons deel, God koud. So as jou hart nie saam is nie, met blydskap wat jy kan bydra nie, sê dit laat God koud. Kom ons leer om elke sent en elke stukkie tyd wat ons deel met liefde en deernis te deel. Kom ons doen dit opreg. Doen dit vir die Here en nie om raak gesien te word nie. Dit is wat Stefan Joubert in die week geskryf het. Liefdes, ek het nou vergeet om sy naam daarop te sit, maar Eugene Grimm. Hierdie uitspraak sou julle al in Februarie maand gehoor het, want toe onder andere daar ook daarna verwys en 'n paar keer voorheen. En dit is 'n belangrike opmerking wat hy maak. Rentmeesterskap is alles wat 'n mens doen na jy sê ek glo. Nie net hoe lyk het my beursie tot bekering gekom nie. Hoe lyk my totale lewe? Wat doen ek hierna as ek gesê het ek glo? En God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees.
Rentmeesterskap is alles wat 'n mens doen nadat jy gesê het, ek glo. Alles. Geliefdes, ek gaan begin afrond. Julle sal dan dink hierdie dinge val nie lekker by mekaar nie, sulke los entiteite goed by mekaar gooi. Maar ek moet julle terugvat na verlede Sondagoggend toe. Die Here het met my begin praat, en die Here het my teksgedeeltes gegee. Maar dit is nie waar dit geëindig het nie. Na die teksgedeeltes het die Here aangegaan, en vir my die volgende beeld gegee. Geliefdes, ons is op hierdie stadium in 'n punt waar die leierskap verkies moet word. Vir die bestuursraad, 2 jaar termyn is besig om ten einde te kom, hier by Augustus, September, draai die leierskap, en die bediening is tans besig om leiers te kies en spanne by mekaar te maak. En vroeger jare was daar 'n spookprentjie gewees in die kerkode, as die koerantjie van die NG Kerk. Was daar gewees van, daar's 2 ouens so agter 'n bos sit 'n weg kry. Dan sien hulle daar op die dominee, dan sê die een vir die ander een, ek sien dominee Smit is weer besig om kerkraadslede te soek vir die ouderlinge en diakens. So hulle kry ons 'n bietjie agter die bos weg. Geliefdes, die beeld wat die Here vir my gegee het vir hierdie Sondag is, daar moet iets gebeur. Want ons sien gewoonlik hierdie dak en daai. My lewe is te vol, kan nie, nêrens, gaan nou by die tyd aspek kom. Ons sukkel om die name te kry van manne en vroue om in leierskap te dien, diensbaar te wees. Sukkel om genoeg mense te kry om in die bedieningsspanne, die dienswerk betrokke te wees en dit te doen. Gewoonlik is dit dieselfde mense wat elke jaar met die hand opsteek en te sê, ek sal nog 'n extra myl stap, ek sal nog 'n bietjie aangaan, ek sal nog gee. Maar weet julle, die prentjie wat die helder, wat was vir my so helder soos daglig gewees, nog diep in die nag verlede Sondagoggend. En dit is wat die Here sê, dit gewys het. Mense begin om hulle name deur te gee. Die name kom in. Die lys raak net langer en langer. Name kom in. Mense is daar. Wil betrokke raak by dienswerk, in leierskap. Asof die leiers te gaan soek nie, want mense sê, ek is 'n leier, die Here het my daai gawe gegee om 'n leier te wees. Ek is hier, ek is beskikbaar om betrokke te raak. Klomp mense name kom in. Die prentjie wat die Here toen ook vir my gegee het is, almal staan op. Niemand bly sit nie. Almal sê, ek weet die Here het my 'n gawe gegee, ek weet die Here het my toegerus, die Here wil my gebruik, hier is ek. En dan, ek het dit nie eens met Piet bespreek nie. En die week, Piet, die Here wys my die prentjie, en hy sê, ek kom, ek stap na jou toe. Nou, jy weet nie wat nou kom nie. Ek sien, hy sit op die bank, Heidekoppie, want hy het klaar by die Here gehoor sy tyd termyn, sy eers verby. Maar die Here kom wys vir my na Piet toe stap, en sê, Piet, ons moet nie net 'n paar mense kies, net om die gate wat daar is nou tans vol te maak nie. Die Here sê, ons moet beskikbaar wees en oop wees vir almal wat hand opsteek. Almal. Hulle word gekies, hulle raak deel. Hulle skakel in, raak betrokke. Geliefdes, en dit is die worstelstryd hier in my binneste op hierdie stadium is. Ja, daar is 1 of 2 of 3 vakatures daar, en ons moet dan gaan mense soek, waar kan ons die regte ouens kry vir die regte posisie? En die Here wil eintlik vir ons moet sê, nie bekommerd wees daaroor nie. Geliefdes, vandag. Dis die laaste ding wat die Here vir my gesê het. En dit is die boodskap wat ek vanoggend vir julle moet bring. Rentmeesterskap. As jy 15 minute het, dis wat die Here weet vir my gegee, nie verlede Sondag nie. As jy 15 minute het, wat kan jy met 15 minute doen? As jy die gawe van intersessie gekry het, kan jy 15 minute per dag in jou stilte tyd 'n gebedswarrior wees. As jy 'n halfuur het, dalk net op 'n Sondag, kan jy 'n halfuur by die deur kom staan, want jy die gawe gekry om mense vriendelik te ontvang, te sê ek is daar, of na die tyd in die kombuis te gaan help om tee, koffie te maak en op te was.
Ek het so 2 ure of 3 ure. Die Here het my die gawe van musiek gegee. Ek kan 'n instrument speel, kreatiewe kommunikasie. Kom help me aan. Daar by Maritza. Kom help aan, sodat 2 spanne nie hulle moeg hoef te speel deur 'n kwartaal. Maar ek is daar om te dien. Ek het 'n paar sondae beskikbaar. Ek sal graag by die kinderbediening of by spys betrokke raak. Want ek het 'n liefde vir kinders of vir tieners. Ek is ergens in my besigheid waar ek is, waar ek werk, is ek een wat aanbiedings doen. Ek kan teach. Maar ek soek lief vir die Here en ek het 'n belangstelling in hierdie aspek. Kom meld aan en sê, ek sal 'n kursus kom aanbied. Ek sal betrokke raak by Huis op die Rots, waar ons volgende jaar 'n paar gapings gaan hê. Ek sal kom teach. Of ek sal dit koördineer. Jy's ek 'n persoon. Jy het 'n klein tydjie, maar jy kan dit doen so tussen deur al die ander dinge. Want as jy dit nie doen, geliefdes, moet iemand anders te wat nie noodwendig daai gawe gekry het nie, dit nog ekstra doen bo en behalwe wat hy of sy alreeds doen. Rentmeesterskap gaan oor geleenthede. Soek daai geleenthede in jou eie lewe wat die Here vir jou gee om voluit te kan leef. Dit gaan oor gawes, jou talente. Die Here het vir ons elkeen iets gegee. Hoe kan ek betrokke raak net met daardie iets? Ek hoef nie iets anders te gaan doen nie, net met dit. Hoe sorg ek vir die aarde, die waar die Here my geplaas het vir die grond? En ja, natuurlik ook jou geld en jou besittings. Wat neem ek in my hart voor om te gee vir die werk wat die Here in en deur die geloofsgemeenskap wil doen? Ja, jy kan op ander plekke ook gee as jy wil. Want dit gaan oor tiendes en offergawes, plus minus so 17% as mens die Bybel mooi gaan lees. Maar wat is jou bydrae hier? Wie karig saai, gaan karig oes. As 'n boer nie nou, terwyl dit begin reën, genoeg saad in die grond gegooi het nie, gaan hy maar 'n klein oes hê. Maar as jy in die geloof saai, weet ons nie wat die vrug gaan wees nie, want God sal dit gee. 30voudig, 60voudig, 100voudig, soos die gelykenis ook. Dit is die boodskap van vandag. Ek hoop jy het vir Anton gehoor nie. Ek hoop jy het God gehoor. Amen, kom ons bid saam. Here, hier is ek. Gee my lewe weer opnuut vir U. 100% ja vir Jesus. 100% uitverkoop aan U. Mag ons met ons een lewe voor U, Here, getroue rentmeesters wees. In terme van geleenthede, gawes, grond en geld. Dankie, Here, dat ons in verhouding met U kan leef. Dat U ons ingenooi het in daardie verhouding. Dankie dat ons saam met die Gees kan uitroep, Abba Vader. Dat ons U kan ken, Jesus, ons verlosser en ons vriend. Dankie Gees wat ons rig en lei nou hier op aarde. Ons verheerlik in en deur ons lewens. Vandag, elke dag hierna. Amen. Liefdes, kom ons staan.